O dierbare hemelse groot en almagtige God en Vader. In hierdie môre uur is ek dan vir die Here weer so dankbaar en ek is so bly vir hierdie groot voorreg wat ek nog vanmôre het om in die naam van die Here vir elke een wat vanmôre my stem hoor te kan groet in die naam van ons Verlosser Christus Jesus. Ek ag dit vanmôre meer as 'n voorreg om nog vanmôre in die kant van die lewe te kan wees en om nog vanmôre te kan praat van hierdie goeie Jesus. Iemand wat vanmôre my lewe en u lewe in sy hand het. Die Bybel verklaar ook die tyd uit, want die dae is boos. Geliefdes, en as ons vanmôre so kyk in hierdie wêreld, dan sien ons prys die naam van die Here. Die woord van die Here is in vervulling. Die koms van die Here is voor die deur. Halleluja. En daarom wil ek u vanmôre bemoedig, geliefde vriend en vriendin, elkeen wat vanmôre my stem hoor. Prys die Here, wees vanmôre bemoedig. Halleluja. Die eind van tyd is naby. Die Bybel verklaar in sy woord in die boeke van Matteus. Hy sê vir ek en u so mooi, wanneer die vyeboom se tak sag geword het en sy blare begin bot uit, dan weet ek en u dat die somer naby is. En so dan ook as ons hierdie dinge sien wat elke dag in hierdie lewe gebeur, weet dan dat my koms is voor die deur. As ek vanmôre kyk in die boeke van apostel Johannes 2, prys die naam van die Here. Halleluja. Vers 15. Moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Halleluja. Liefde bedek alles. Liefde moet jy hê om hemel toe te gaan. Die Bybel praat so mooi, hy sê geloof, hoop en liefde, maar die grootste daarvan is die liefde. Halleluja, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Halleluja, prys die naam van die Here. Geliefdes, prys die naam van die Here. Die liefde, prys die Here. As ons die liefde van Christus Jesus in ons lewe het, halleluja, dan kan ons nie nog, prys die Here, gelykvorm wees saam met hierdie wêreld nie. Halleluja, want prys die Here, as iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Halleluja, die liefde bedek alles. Die liefde, prys die Here. Wanneer die liefde van Jesus Christus in my lewe gebore het, dan kan ek nie meer, prys die Here, met die wêreld gelykvorm is nie. Dan kan ek nie meer praat soos die wêreld nie. Ek kan nie meer lewe soos die wat nog in die wêreld is nie. Halleluja, ek kan nie my broer of my suster, kan ek nie haat nie, want Christus Jesus se liefde het in my gebore. Daardie dag toe ek hom in my lewe geherken het, daardie dag toe ek hom aangeneem het as my persoonlike saligmaker, wat 'n groot liefde het God in hierdie wêreld geopenbaar, om sy enigste seun, halleluja, sy lewe nie gespaar is om, prys die Here, maar hom aan 'n houtkruis, prys die Here, sy lewe geoffer het om sy liefde in hierdie wêreld te openbaar. Liefde bedek alles. Halleluja. Ek kan nie meer, my broer of my suster hart nie. Ek kan nie prys die Here, want God se liefde het in my lewe gebore. Daarom wil ek u vanmôre bemoedig. Prys die naam van die Here. Kom ons vanmôre vir mekaar lief wees. Kom ons vanmôre vir mekaar omgee, want die liefde van die Here is in ek en u gebore. Prys die naam van die Here. Die Bybel sê die Here laat sy son oor goeie mense en slegte mense skyn. Die liefde van Jesus. Halleluja. Die liefde van Jesus haat nie, maar die liefde van Jesus gee vir elkeen om in hierdie lewe. Kom ons vanmôre by die Here bly en kom ons vanmôre vir mekaar omgee. Die Bybel sê ons moet mekaar se laste dra. Ons moet vir mekaar lief wees. Halleluja, want die liefde van Jesus Christus het in ek en u gebore. As ek kyk in die boeke, prys die Here van, halleluja, van apostel Johannes 1, prys die Here apostel, eerste apostel Johannes 3, halleluja, die valse leraars, geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan, en dit is die waarheid. As ons vandag kyk in hierdie lewe, dan sien ons, halleluja, daar is elke dag bore daar 'n profeet, halleluja, maar die Here sê vanmôre vir ek en u, ons moet die geeste op die proef stel of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Wat vir hulle vanmôre self noem, hy is 'n profeet, maar hy is nie deur God geroep as 'n profeet nie. Hy is 'n valse profeet. Halleluja. Maar ek wil vanmôre vir u bemoedig. Prys die Here, maak tog seker, prys die Here, of God u geroep het as 'n profeet. Die Here sê vir Jeremia, ek het jou tot 'n profeet vir my nasies geroep en waar ek jou stuur, moet jy gaan. Maak tog seker, geliefdes, die Here sê ek en u, ons moet die geeste op die proef stel, op prys die Here, of hy uit God geroep is, halleluja, of hy uit God aangestel is as 'n profeet, want daar is baie profete, valse profete, wat in hierdie wêreld rondloop, wat die mense verlei, wat by die naam van die Here 'n bespotting maak, halleluja. Maar ek wil u vanmôre waarsku, luister ou vriende, daar sal 'n dag op jou lewe aanbreek, wat jy sal moet kan antwoord gee, en wat sal jou antwoord wees? Wanneer jy vir die Here sal moet kan gaan sê, hoekom het jy gedoen waarvoor hy jou nie geroep het nie? En mag die Here vanmôre hierdie gedagte seën, as apostel Willem se Bosmansberge, prys die Here, 'n ou man van 69 jare, maar ek voel nog om die evangelie waar te stoot. Ek voel nog om aan te gaan met die goeie dinge van die Meester. Amen, halleluja, dankie Jesus.